die woord te deel, wat 'n voorreg om die Devotional te doen vanoggend op dag 11. Willem en Andrea, baie dankie vir alles wat julle vir ons gedoen het vanoggend, die lekker worship set, die woord wat julle bedien het, dit waar ons gebid het, dit is so awesome, dit dra so baie krag. Baie dankie vir wat julle doen en die deel wat julle bring in ons family. So, dit is my so lekker vanoggend om in sulke amazing tye soos nou 'n woord te bedien. En laat ek dadelik wegskop, ek het so baie met julle te deel. Ek wil vanoggend begin deur te lees uit Lukas 4, vers 16 tot 21. So he, dis Jesus, came to Nazareth, where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. And he was handed the book of the prophet Isaiah. Nou hier is belangrik, the prophet Isaiah. Baie keer lees ons net die boek Jesaja en ons vergeet dat dit die profeet Jesaja is. And when he had opened the book, he found the place where it was written. Nou, hy het dit gekry, wat beteken dat Jesus hierdie plek gesoek het. Party teoloë reken dat dit die deel was wat gelees moes word vir daardie dag. Hoe ook al dit nou sê, Jesus het spesifiek hierdie deel uitgesoek en dit was vir 'n rede. He found the place where it was written. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel. Dit is my so amazing dat die profeet Jesaja hierdie stuk profesie geskryf het, want in daardie tyd was daar nog nie hierdie gospel nie, daar was nog nie hierdie goeie nuus van Jesus nie. To preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. Then he closed the book and gave it back to the attendant and sat down. Excuse me. And the eyes of all who were in the synagogue were fixed on him. So 'n moment daar binne waar almal na hom kyk en 'n verwagting het. And he began to say to them, today this scripture is fulfilled in your hearing. Hoe amazing is dit nie? Jesus het eintlik van homself gelees binne in daardie boek. Awesome prophecy. So all bore witness to him and marveled at the gracious words which proceeded out of his mouth. And they said, nou hoor hierso, hulle marvel, dit is so amazing, hulle kry hierdie openbaring, of hulle regtig die volle openbaring ontvang het van wat Jesus hier vir hulle sê, of hulle regtig verstaan het wat se amazing gospel hierdie is, die evangelie. Of hulle dit regtig verstaan het, to proclaim the acceptable year of the Lord. Weet ek nie, ek is nie seker nie, maar hulle marvel oor hierdie gracious words, en dan sê hulle, and they said, is this not Joseph's son? Familie, dit is vir my so amazing, dat ewe skielik word al die goed vervang met, maar wag, ons ken ons hierdie ou man, dis net nog 'n ou. Hierdie is nou nie so amazing ou nie, jy weet. En dit laat my dadelik dink aan Psalm 118 vers 22 wat sê, the stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. Familie, ek wil verklaar van vanoggend dat baie mense het vir Jesus reject, maar in hierdie tyd sal hulle sien dat hy die fondasie is van alles, elke liewe ding. Jesus is die fondasie daarvan. Ons gaan 'n bietjie aan. So ons sien dat Jesus het hierdie gelees profeties. Hierdie boek was baie keer voorheen gelees, maar hierdie spesifieke keer het Jesus dit profeties gelees en hy het vir hulle gesê, dit is vervul, vandag is dit vervul, soos wat ek dit vir julle gelees het, is dit vervul. En dit is so amazing dat hierdie woord vir daardie tyd amazing betekenis gehad het, maar dat hy vandag ook vir ons iets kan beteken.
Ek het al soveel keer het ek woord ontvang, 'n profetiese woord, en dit neergeskryf. En dit het vir my soveel beteken. Maar dan het ek later ook gesien, wanneer ek weer deur hierdie woord gaan, het dit vir my ander goed ook beteken. En het dit meer beteken as net daardie eerste keer. Daardie eerste keer wat ek die woord ontvang het. En dan ook is daar baie goed binne hierdie woord wat ek nog steeds nie verstaan nie, of binne in hierdie profetiese woorde wat ek neergeskryf het, wat ek laat lê, en wat ek weer deur gaan lees en gaan kyk, is daar nie vir my nuwe openbaring binne in hierdie nie. En so is dit met die woord ook. Die woord is lewendig, familie. En alhoewel daai skrif 2000 jaar terug 'n betekenis gehad het vir daardie mense, het hy eerstens vandag ook vir ons nog steeds 'n betekenis. Hy was daai tyd al vervul, maar nog steeds het hy tot in vandag toe, beteken hy vir ons iets, want die evangelie staan vandag nog. Die goeie nuus staan vandag nog, en ek wil vandag net vir julle so 'n bietjie goeie nuus kom gee. So, die Here het met my gesels juis oor hierdie selfde skrifvers, wat Jesus gelees het uit Jesaja uit, en ek wil dit graag vanoggend vir julle lees. Toe ek dit lees, toe gee die Here vir my 'n woord oor ons familie, en ek wil graag vanoggend saam met julle deur hierdie skrifvers lees, Jesaja 61 vers 1 tot 4. Ek lees dit uit the New American Standard Bible uit. Die rede is dat dit is waarin ek gelees het toe die Here vir my hierdie openbaring gee, en ek wil graag die woorde net so uittrek en dit net so vir ons familie gee. Dit lees die volgende: The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to bring good news to the afflicted. Wat is hierdie good news? The good news is die evangelie. Right? Dit is die eerste goeie nuus. Daar is geen groter boodskap as dit nie. Daar is geen beter nuus, daar is geen goeier nuus nie. Hierdie is die grootste nuus, die goeie nuus, waarvan die woord hierso praat. Maar hierdie goeie nuus beteken ook ander goed. Ons sien in die woord dat hierdie goeie nuus ook bepaal hoe jy lewe. Want as jy hierdie goeie nuus ontvang het en die openbaring daarvan ontvang het, dan lewe jy volgens dit. Philippians 1 verse 27. Only let your conduct be worthy of the gospel of Christ, so that whether I come and see you or am absent, I may hear of your affairs, that you stand fast in one spirit, with one mind, striving together for the faith of the gospel. Familie, hierdie is vir my so mooi, want dit gaan juis oor tye soos hierdie, tye waarin ons nou is. Om die evangelie te verkondig in moeilike tye. 1 Thessalonians 2 verse 2 sê, but even after we had suffered, before we were spitefully treated at Philippi, as you know, we were bold in our God to speak to you the gospel of God in much conflict. So, die gospel, die evangelie is amazing goeie nuus, maar dan is daar 'n ander sy aan dit, dat as jy hierdie openbaring ontvang het, dan lewe jy op 'n sekere manier. Daar's sekere goed wat jy doen en sekere goed wat jy nie doen nie. Daar's iemand wie jy is en iemand wie jy nie is nie. Dit bepaal letterlik wie jy is indien jy hierdie openbaring ontvang van die evangelie. Dan lees hy verder: He has sent me to bind the brokenhearted. Hierdie is die brokenhearted van hierdie tyd. Daarom bring ek vanoggend 'n bietjie goeie nuus. To proclaim liberty to the captives and freedom to the prisoners. Prisoners and captives of what? Of lies, van leuns. Daar's soveel leuns wat in hierdie tyd omgaan en mense is letterlik vasgevang in dit, né? Maar wanneer jy weet wat die evangelie is, dan verstaan jy God se hart. Dan kan jy nie meer vasgevang wees in dit nie. Jy kan nie meer hierdie leuns glo nie. Jy kan nie meer volgens die leuns lewe nie, maar jy lewe nou volgens 'n nuwe openbaring wat jy ontvang het, wat jy nou deel gemaak het van jou. Kom ons lees verder. To proclaim the favorable year of the Lord.
Familie, ek wil vanoggend vir julle kom sê, hierdie is die favorable year of the Lord vir ons. Daar is iets wat God vir ons wil kom doen, daar is iets wat hy vir ons wil kom gee, daar is nuwe openbaringe wat hy vir ons bring, daar's 'n nuwe seisoen wat hy ons invat, binne in hierdie jaar, en dit kan, ons kan dit so maklik mis, want ons kyk na ons omstandighede, ons kyk na waarin ons sit, ons is binne in hierdie lockdown, maar hierdie goed is net goed wat die vyand wil vir ons kom gooi, laat ons nie eintlik raak sien wat God wil doen nie. To proclaim the favorable year of the Lord and the day of vengeance of our God. To comfort all who mourn. Right? En dan sê hy, to grant those who mourn in Zion. Nou, voor ek vir ons gaan sê wat hy grant, wil ek net eers bietjie daarop fokus. To grant to those who mourn in Zion. Okay? Wat is Zion? Zion is 'n plek van aanbidding, skus. En Pastor Jan is al so lank besig, en die hele familie is al so lank besig met die vervalle hut van Dawid, en om dit te herbou. Dit is Zion. Dit is nie net 'n plek nie, maar dit is 'n tyd ook. Dit is 'n seisoen waarin ons is op hierdie stadium. So met ander woorde, dit is waar ons is, né? To grant those who mourn in Zion. Who mourn, ons is binne in 'n tyd, binne in 'n moeilike tyd. Ons gaan deur 'n moeilike tyd binne in hierdie lockdown. Met ander woorde, hierdie praat van ons, family, to grant to those who mourn in Zion. Voor ek wil graag net die volgende deeltjie, Isaiah 33 verse 20 vir julle lees. Ek wil net 'n bietjie uitbrei op Zion. En hierdie is ook, familie, 'n profetiese woord oor ons familie. Look upon Zion, the city of our appointed feasts. Your eyes will see Jerusalem, a quiet place, a quiet home, 'n plek van vrede, familie. A tabernacle that will not be taken down. Wat is 'n tabernacle? 'n Tabernacle was fisies 'n tent wat opgesit is, was vasgehou word met tentpenne en toue. Dit is wat hom ophou. A tabernacle that will not be taken down. Hierdie ding gaan staan. No one of its stakes will ever be removed. Stakes is tentpenne. Nou, vandag slaan ons sulke ligte tentjies op en hulle het sulke klein tentpennetjies, maar sien, die tabernakel was 'n groot plek, 'n stewige ding. So hy het tentpenne gehad, dit was stakes. En nie een van hulle sal uitgehaal word nie. Not one of them will be removed, nor will any of its cords be broken. Familie, ek verklaar vanoggend die volgende, dat Zion sal staan. Zion sal staan. En ons sien dit alreeds, binne in hierdie tyd, sien ons alreeds dat dit bly staan. Ons gebedtye, ons worship, ons prys, val nie, dit bly staan. Ons sien dit selfs in die hele Suid-Afrika waar daar pages geskep word op Facebook vir worship. En maak nie saak wat die vyand bring nie, maak nie saak wat die vyand na ons kant toe gooi nie, ons kies om God te worship. Ons vind maniere om God te worship, want hy is dit werd, family. So ek verklaar dat dit sal staan. Dit sal aanhou staan in ons familie. It will not be taken down, its stakes will not be removed, nor will any of its cords be broken. Zion sal staan oor ons familie en oor Suid-Afrika. Kom ons lees verder. Giving them a garland instead of ashes. Party vertalings praat van beauty instead of beauty for ashes. Dit kan ook gesien word as 'n kroon. The oil of gladness instead of mourning. Hierdie is vir my so mooi. The oil of gladness. Oil is 'n simbool. Olie is 'n simbool van die Heilige Gees. The oil of gladness instead of mourning. So hierdie is vir 'n tyd soos hierdie. Oil of gladness. Kan ek vir jou Galatians 5:22 lees? But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness and faithfulness. Ek wil graag joy daar uithaal. Gladness, joy, selfde ding. So ek glo dat
God gaan die Gees opnuut oor ons uitstort, in 'n nuwe uitstorting van die Heilige Gees, binne in hierdie tyd. Dit is op pad vir ons family. Dan lees ek verder. The mantle of praise instead of a spirit of fainting. Nou, hierdie is vir my so mooi, want sien, die woord kon gesê het, praise instead of fainting. Maar dit is waarmee ons reeds besig is, family. Maar hy sê a mantle of praise. Met ander woorde, ons was getrou in dit wat God ons gegee het. God het ons gestel oor hierdie. Hy het vir ons gesê worship. Hy het vir ons gesê 24/7 aanbidding. En ons is die laaste 2 jaar al met dit besig, met die vervalle hit van Dawid. Wanneer ons woord gebring het, het ons gepraat oor intimiteit. Ons het gepraat oor gebed. Ons het gepraat oor aanbidding. Wanneer voor ons aanbid het, familie, het ons geshare oor aanbidding, elke liewe Sondag. En ons is al vir min of meer die laaste 2 jaar met dit besig. Hoekom? Omdat dit is wat my hart of Pastor Jan se hart is. Ja, maar ook nee. Dit kom oorspronklik van die Vader se hart af. Dit is sy plan vir ons. Hy lei ons binne in hierdie season in waar ons nou is. Ons was getrou in dit. Nou kry ons 'n mantel. Wat is 'n mantel? Ons sien dat Elia vir Elisa sy mantel gee en dat Elisa 'n dubbele porsie, dat Elisa ook die water slaan en die water oopmaak. En ek ervaar 'n dubbele porsie vir ons prys, vir ons worship, vir ons gebedtye, ons 24/7 gebed binne in hierdie tyd. Ek verklaar dat dat die vyand nie sal kom steel nie. Die vyand het nie plek nie, al probeer hy hoe hard. Hy het net nie plek nie. Dan lees hy verder. Familie, ek is so excited oor hierdie woord wat ek vir julle vanoggend bring. So they will be called oaks of righteousness. So onthou, hierdie praat van ons family. Eerstens, wat is 'n boom? 'n Boom is 'n simbool van groei. So ons stagneer nie, maar ons groei. Dit is wat ons genoem sal word ook. 'n Boom is 'n simbool van vrugbaarheid. Met ander woorde, ons gaan vrugbaar wees. Alles wat ons gaan doen, gaan vrug dra en dit gaan goeie vrug dra. 'n Eikeboom spesifiek is 'n boom van standvastigheid. Is 'n baie sterk boom. Hy groei stadig, maar hy is baie sterk en hy word baie groot en sy hout is gesogd. En dit is wat God oor ons spreek. Dis wat die Vader oor ons spreek vanoggend. They will be called oaks of righteousness. En dan lees ek verder, the planting of the Lord. Met ander woorde, hierdie is nie iets wat ons gedink het is 'n goeie idee en toe hardloop ons met dit nie. Hierdie is nie, was nie my idee of Pastor Jan se idee of Willem se idee en toe het ons nou gesê, ja, kom ons doen dit nie. Hierdie was die Vader se hart wat ons besig is om te volg. En dit is nog steeds die Vader se hart. En dis wat hierdie skrif sê, the planting of the Lord. God het dit hier gestel, God het dit geplant. En dit wat God plant, sal hy ook onderhou. Die huis wat hy bou, sal hy ook onderhou. En daarvoor is ek net so excited, excuse. Ons lees verder. The planting of the Lord, that he may be glorified. Hierdie is so belangrik om te besef in hierdie tyd. Want al hierdie wat die Here vir ons gee, al hierdie wat die Here vir ons bring, al hierdie favour, al hierdie dubbel porsie, hierdie nuwe season, al dit alles, that he may be glorified. Ons moet nooit vergeet dat dit alles oor God se glorie gaan nie. Dat dit alles gaan oor sy naam, om sy naam daar te stel. Dit gaan nie oor ons nie, familie. En as ons dit doen vir enige ander rede, dan mis ons die punt heeltemal. Dit is nie hoekom God vir ons enigiets bring nie. Dit is nie hoekom God ons bless nie. Ons gee sodat ons kan gee. Ons word gebless sodat ons 'n blessing kan wees. En dit is alles that he may be glorified. Ek lees verder, then they will rebuild the ancient ruins. Hierdie is my amazing stukkie. They will raise up the former devastations, and they will repair the ruined cities, the desolations of many generations. Nou, eerstens, hierdie is die vervalle hut van Dawid, maar hierdie is reeds besig om in vervulling te kom.
Nou let op hierso wat sê die woord. Hy sê, then they will rebuild the ancient ruins, meervoud. They will raise up the former devastations, meervoud. And they will repair the ruined cities, meervoud. The desolations of many generations. Hierdie is alles in meervoud. So wat ek hieruit sien, family, is net soos wat ons besig is met praise en worship en gebed, die hit van Dawid, wat alles in ons hande gegee is, waarmee God ons vertrou. Net, en dit besig is om in vervulling te kom, ons 'n nuwe mantel kry vir daardie area, ons 'n nuwe dubbel porsie en anointing kry vir daardie area. Net so, gaan daar ander areas wees, en ek is nie seker wat daardie ander areas is nie. Ek kan nie dit met sekerheid vanoggend vir julle sê nie, maar daar is ander areas. As ek net vinnig daaraan moet dink, is die apostoliese bediening een van dit. Maar daar is ander areas wat ons ook gaan optel en regmaak, soos die vervalle het van Dawid. Daar is ander goed wat verval het. Familie, dis nie net praise and worship wat verval het in tye soos hierdie nie. Daar is ander goed ook. En God sê, hy kom gee dit vir ons. Hy kom gee vir ons, omdat ons gehoorsaam was in hierdie een ding, kom gee hy vir ons die ander. En hy sê, dit is oop. Daar is ander areas waarin ons ook gaan uitstyg, waarin ons ook 'n dubbel porsie gaan ontvang, en wat ons ook in gaan prosper en die Here, en die werk vir die Here doen. En hierdie is net vir my so amazing, en ek voel net vanoggend, ek wil vir die Here so dankie sê vir die amazing woord wat hy kom gee oor ons family. En ek word herinner aan daai deel wat sê, what the enemy meant for evil, God turns to good. En deur hierdie hele tyd, ons kan kies om vas te kyk in dit wat op ons gebeur, of ons kan luister na wat die woord vir ons sê, because what the enemy meant for evil, God turns to good, en God is besig met dit. God is besig om al hierdie goed wat die vyand probeer bring, en hoe die vyand alles wil kom probeer sleg maak en suur maak, kom die Here net en hy kom gee net blessing op blessing op blessing op blessing, en dit is net so amazing. Familie, ek is so excited vir hierdie tyd. Hier is 'n nuwe season waar ons ingaan. En ek wil vanoggend vir jou die volgende vra. Ek wil vir jou vra, wat is jou deel binne hierdie liggaam, family? Wat is jou deel? Is jy besig met dit? Weet jy eerstens wat is jou deel binne in hierdie liggaam? Nou, wanneer ek dit sê, dan verstaan ek, daar is mense wat deurwagters is, en die mense groet by die deure. En daar's mense wat ons help by die koffiestasies en by die klankbank en in die worship span en al daai goed. En familie, daai goed is amazing en dit dra baie krag. Maar daar is 'n geestelike sy ook. En alhoewel die vyand ons nou probeer weerhou van hierdie fisiese, is dit so 'n amazing tyd wat die Here ons inbring. Want partykeer kyk ons vas in die fisiese en ons sien nie die geestelike nie. Daar is 'n geestelike kant wat God jou voorgeroep het. En familie, is jy besig met dit? Wat is dit? Weet jy wat dit is? As jy nie weet nie, gaan in jou binnekamer en vra die Here. Want jy moet besig wees met dit binne in hierdie tyd. Moet jy besig wees met dit waarvoor God jou geroep het. Daar's so amazing blessing. Daar's soveel wat God vir ons bring, maar ons moet ons kant bring. Daar's so groot belofte, maar 'n belofte het 'n ander kant wat sê, as jy hierdie doen, sal ek vir jou hierdie doen. En ons was reeds getrou tot op hierdie punt, en kom ons bly getrou. Kom ons groei geestelik. Die eerste paar dae van hierdie lockdown was ek so besig. Ek het soveel goed gehad wat ek wil doen. Ek het soveel goed wat ek nooit by uitkom nie, wat ek net wil probeer klaar kry en net probeer uitsorteer, want ek weet nie of ek ooit gaan tyd hê om dit te doen nie. En eendag terwyl ek so besig is met dit en ek probeer dit uitsorteer en al soveel goeders, ewe skielik toe is daar net so 'n teenwoordigheid. En die Here kom sê vir my, waarmee is jy besig? Waarmee is jy besig? Want sien, die Here het
vir ons in hierdie tyd spesifiek gebring, sodat ons met hom kan tyd spandeer, sodat ons hom kan beter leer ken. Hierdie ander goed maak eintlik regtig nie saak nie. So wat as ek nie by hierdie goed uitkom nie. Ek het net daar die goed een kant toe geskuif en ek het my tyd met die Here eerste geplaas. Dit dra eerste krag. En ek wil regtig vanoggend vir julle testify dat vandat ek dit gedoen het, het ek eintlik nogal meer reg gekry van die goed wat ek wou by uitkom. Voor ek dit gedoen het en so hard probeer werk het aan alles wat ek wou doen, was ek besig om teen myself te stry en teen myself te werk binne in al die goed en ek het eintlik niks reg gekry nie. Maar vandat ek besluit het om God eerste te plaas, die woord sê seek first the kingdom and the rest will follow, het al die goed gevolg en ewe skielik was daar meer ure in my dag. Ewe skielik kon ek by meer goed uitkom en daar was meer tyd om saam met my family te kuier. Daar was meer tyd om te werk aan die kinders se jungle gym en daar so goeders te bou. En wanneer ek daaraan werk, dan werk die goed net reg uit en alles loop glad. Want ek het gekies om God eerste te plaas. Ek het gekies om eerste elke dag tyd met hom te spandeer. So ek wil jou vra vanoggend, familie, wat is jou deel in die liggaam? Wat moet jy doen? Ek praat nie van fisiese goed nie. Ek praat van geestelike goed. Want sien, hierdie is nie die tyd om te wonder om te kyk wie gaan volgende iets doen. Nee, hier is die tyd om dit te doen. As jy weet jy is geroep vir dit, moenie wag vir iemand nie. Doen dit. Ek voel vanoggend God het 'n woord vir iemand en dit is die volgende: klim uit jou kassie uit. Hierdie is vir 'n spesifieke persoon wat vanoggend kyk. Klim uit jou kassie uit is nie my taalgebruik nie, familie. Dit is nie my normale taalgebruik nie, maar hier is wat God vir iemand wil sê. Dit is iemand se taalgebruik of deel van iemand se familie of ouers se taalgebruik. Jy weet wie jy is en God wil vir jou vanoggend sê, klim uit jou kassie uit. Daar's soveel wat hy jou voor wil gebruik. So, familie, hierdie is wat ek met julle wou share vanoggend. En ek was so excited om dit met julle te share. En nou het ek dit met julle geshare, is ek nog steeds excited. Ek is excited vir wat God besig is om te doen binne in ons family. Ek is excited vir wat die Gees besig is om te doen binne elke liewe persoon. En as jy nou die boodskap geluister het, maak asseblief seker dat jy by die Here uitkom. Maak seker dat jy tyd saam met hom spandeer. En maak seker dat jy besig is met dit, geestelik. Besig is met dit en fisies, waarvoor God jou geroep het. Dit wat jou doel is, dit wat jou plek is binne hierdie liggaam, jou deel in die liggaam. Family, vervul dit. Moenie agterbly in die tyd nie. Moenie agterbly nie. Ons beweeg so vinnig vorentoe. Daar's soveel wat in die gees gebeur. Jy kan nie bekostig in hierdie tyd om agter te raak nie. Maak seker dat jy op tyd en op plek bly met dit wat aangaan en dat jy jou deel doen. Kom ek sluit vir ons af. Here, wat 'n voorreg om vanoggend u woord te bring vir hierdie familie. Here, ek kom dankie vir soveel amazing woord wat u vir ons gee, Here, wat u oor ons spreek. Soveel beloftes wat van u afkom, uit u mond uit. En Here, wanneer u mond oopmaak, dan gebeur daar goeders, Here. Wanneer u mond oopmaak, dan word die hemel en die aarde geskape en alles daarin, selfs ons ook. En Here, ek kom dankie vanoggend dat u mond oopmaak oor ons, dat u aangesig skyn oor ons as familie. En Here, ek wil kom bid, kom help ons binne in hierdie tyd. Kom help ons binne in hierdie tyd om sterk te staan, Here, om die mantel te dra wat u oor ons plaas. Here, kom help ons om nie te vergeet nie. Kom help ons om nie distracted te wees met goeders wat u nie oor ons gespreek het nie, Here, maar dat ons sal vashou aan dit wat u vir ons gee, aan dit wat u oor ons gespreek het. Here, ek kom dankie net vir die amazing Vader wat u is, dat u altyd goed is en dat u net die beste wil hê vir u kinders. Dankie, Here. Amen.